ek gaan vir julle die teks op die borde sit, maar as julle wil lees, kan julle by Handelinge 1 oopmaak. Kom ons lees daai teks. Dis in Handelinge 1, ons gaan daar lees van vers 12 af. As julle laasweek sinne gemis het, julle kan hom kry op die YouTube kanaal. Ons het gelees van vers 1 tot vers 11 toe. So vanmôre hoofstuk 1 vers 12. Daarna het hulle na Jerusalem toe teruggegaan van die berg af. Dis die Olyfberg, vlak by die stad, Sabbatsreis ver. In die stad aangekom, is hulle na die boventrek toe waar hulle gewoonlik vertoef het. Dit was Petrus en Johannes, Jakobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartholomeus en Mattheus, Jakobus die seun van Alfeus, Simon die Fanaticus en Judas die seun van Jakobus, minus Judas Iskariot. So as jy ooit wonder waar kry jy die name van die 12 disippels, daar is hulle, minus Judas. In hierdie tyd was daar 'n byeenkoms van die sowat 120 gelowiges. Petrus het die leiding geneem en hy het gesê, broers, die skrifwoord wat die Heilige Gees tevore by monde van Dawid oor Judas uitgespreek het, moes vervul word. Hy is as een van ons gereken en is ook gekies om 'n aandeel in ons werk te hê. Maar hy het die gids geword van die wat vir Jesus gevange geneem het. Met die geld wat Judas vir sy misdaad gekry het, het hy 'n stuk grond gekoop. Daar het hy vooroorgeval en hy het oopgebars en al sy ingewande het uitgepeel. Ekskuus vir daai grafika. Parental guidance. Dit het bekend geword onder al die inwoners van Jerusalem. Daarom word die plek in hulle taal Akeldama genoem. Dit beteken bloedgrond. In die boek van die Psalm staan daar, laat sy woonplek leeg word. Laat niemand daarin woon nie. Dit kan jy lees in Psalm 69 vers 26. Laat 'n ander sy ambt oorneem. Dit staan in Psalm 109 vers 8. Daar moet dus nog 'n getuie van Jesus se opstanding by ons gevoeg word. Dit moet een van die manne wees wat saam met ons rondgegaan het die hele tyd toe die Here Jesus in die openbaar opgetree het. Vandat hy deur Johannes gedoop is, totdat hy van ons af in die hemel opgeneem is. Hulle stel toe 2 voor, Josef, wat ook Barsabas of Justus genoem word, en Matthias. Die gelowiges het gebid, Here, U wat die harte van almal ken, wys die een aan wat U uit hierdie 2 verkies het, om as 'n apostel te dien in die plek van Judas, wat hy leeg gelaat het, toe hy gegaan het na waar hy hoort. Hulle het geloot, en die loting het vir Matthias aangewys. En so is hy dan nou gekies as die 12de apostel. So julle wat nou hier saam met ons die pad loop, as jy vanmôre nie die inskakel, dan sal jy onthou die oggend toe die skole geopen het, daai eerste oggend het ons 'n bietjie gesels oor wat is ons jaartema, en ons jaartema is in pas, saam op pad 2026 in pas, saam in pas op pad 2026 toe. Ons het 'n bietjie vir mekaar gesê, daar's 'n paar belangrike waarhede wat ons vir mekaar afgestof het. Ons het gesê ons gaan hierdie jaar met hierdie nuwe paar skoene gaan ons aanbeweeg. 'n Nuwe paar skoene is vreemd, dis ongemaklik. Skoene is gemaak om te dra. Jy koop nie 'n paar skoene en sit hom eenkant neer en kyk daarna nie. 'n Nuwe jaar is vir ons gegee met 'n groot stuk potensiaal en ons wil graag in hierdie onbetrede nuwe vreemde jaar wil ons 'n pad loop gevul met die Gees, bemagtig, saam met ander gelowiges inpas in Jesus se spore. Hy gaan voor ons uit staan daarso in daai teksgedeelte. Ons gaan hierdie jaar gaan ons in Handelinge reis. En ek het so 'n klein videoetjie wat ek sommer vir jou wil wys as jy hom laasweek gemis het, kan jy hom sommer net vanmôre kyk en dan kan jy net so inkom in hierdie opgewonde reis, want saam inpas op pad 2026 toe geesvervuld kom eintlik alles mooi saam in hierdie brief wat ons Handelinge noem. So raak sommer lekker opgewonde saam met my oor Handelinge
en die reis in 2026. En ons gebed hierdie jaar is regtig dat Handelinge vir jou sal grond toe kom. So ons gaan hierdie jaar gaan ons met Handelinge besig wees en ons gaan nie net elke week vir jou vertel wat in die teks staan nie. Ons vertrou die Heilige Gees dat hy dit wat in die teks staan en die waarhede wat in die teks geskryf is, dat hy dit sal toepas in ons alledaagse praktiese lewe. Vanmôre staan ons by hierdie teks gedeelte stil, Handelinge 1 vers 12 tot 26. En julle moet nou saam met my hierdie pad loop. Onthou laasweek het ons gesê Jesus het voor hulle oë die hemel opgegaan en hy's weg van hulle af. En soos wat hulle hom so gekyk en bekyk het na die hemel, het die engel gekom en gesê: "Moenie net so staan en kyk nie. Dis tyd om uit te gaan en om te gaan werk." Maar net voordat Jesus so in die hemel op is, het hy ons vir hulle 'n baie belangrike opdrag gegee. As julle terugblaai in die Bybel, dan sal julle sien, terwyl hy 'n keer bymekaar was, het hy vir hulle gesê: "Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader vir julle beloof het." En dan begin ons vanmôre hier in Handelinge 1 vers 12, in vers 12, juis gehoorsaam in hierdie wagkamer, toe Jesus hemel toe gegaan het, het hierdie disippels gereageer, gehoorsaam gereageer, en hulle het gaan wag in Jerusalem. En hulle het nou van die Olyfberg af, ek gaan so 'n bietjie agtergrond gee, ek gaan hierdie teks 'n bietjie op die tafel sit, en dan in die einde gaan ek dit toepas op ons alledaagse lewe. Hulle het van die Olyfberg af wegbeweeg na Jerusalem toe. En dis 'n Sabbatsreis. Nou in die Bybelse tyd het hulle gepraat van 'n Sabbatsreis, en as jy nou wonder hoe ver is 'n Sabbatsreis, dan is dit in ons taal plus minus 'n kilometer. En dis 'n baie interessante afstand. Hulle het geglo dis hoeveel hulle mag loop op 'n Sabbatdag. As jy nou iewers heen moet gaan, is dit die totale aantal tree, 1000 tree wat jy op 'n Sabbatdag mag gee. Dis spesifieke wette wat hulle afgedwing het, wat die Fariseërs, die skrifgeleerdes en die Sanhedrin en die sinagoges van daai tyd op die mense se skouers kom afdruk het. Maar nou was hulle ook baie slim geweest. Hulle het partykeer kos halfpad gaan neersit en dan het hulle end geloop en dan het hulle gesê, "Oké, maar nou kan ons nog verder loop. Ons kan vandag 2000 tree." So hulle het al in daai tyd het hulle kansse gevat. Maar waarom 1000 tree? As jy bietjie in die Ou Testament ingaan en jy gaan lees, dan was dit die afstand wat die eerste Israeliet van die ark van God, die verbondsark mag wees. Hulle mag nie nader as 1000 tree, 1 kilometer van die ark gewees het nie. En dit het dan ook die afstand geword wat hulle in daardie tyd op 'n Sabbatdag mag en kon aflê. Nou beweeg hulle van die Olyfberg af, met ander woorde nie baie ver na Jerusalem toe nie, en ons lees, in die stad het hulle aangekom, en hulle het in die bovertrek, in die oppervertrek, het hulle bymekaar gekom. En daar in die bovertrek was die 11 apostels, ons het nou daarvan gelees, die 11 apostels sonder Judas. Die vroue, baie interessant, as 'n mens daar lees in vers 15 'n bietjie af, dan sien 'n mens daar, wie was daar? Die apostels was daar, die broers was daar, en daar was ook vroue gewees. Onder andere ook die moeder van Jesus. En as jy die Bybel gaan lees, is dit waarskynlik die heel laaste keer wat 'n mens eintlik hoor van Maria, wat Jesus se moeder was. Baie interessant, kry ons vir die vroue en die ouens in aanbidding. En in die Bybelse tyd het jy op jou knieë gebid, of partykeer plat gelê. So dis interessant om te dink dat in sekere godsdienste word Maria so verhef, en word sy eintlik amper vergoddelik, maar hier kry ons Maria waarskynlik ook op haar knieë, in aanbidding, afwagtend, ook vir hierdie belofte om waar te word. So nie die groot, nie die groot hero nie die een wat aanbid moet word nie, maar
die een wat self bid. Maar 'n baie besondere vrou. En daai vrouens wat daarbo in die bovertrek teenwoordig was op Jesus se reise met hom goed bekend. Jesus se broers was ook daar. Eintlik sy stiefbroers. Onthou, hulle dieselfde moeder gehad, maar Jesus is deur God bevrug, geplant in Maria, en Maria het weer ander kinders gekry, en dit was sy stiefbroers. Nou daai broers van hom, as jy die teks gaan lees, het op 'n stadium vir hulle ma gaan sê, kom help met hierdie seun van jou. Hy het sy varkies verloor, hy het sy bierings verloor, hy praat oor goed hier buitekant in die straat, wat embarrassing is. Hulle het glad nie in hom geglo nie. Hy was 'n aanstoot vir hulle gewees. En waar tref ons hulle nou aan? In die bovertrek, gehoorsaam aan sy opdrag. So iets het gebeur met hierdie stiefbroers van Jesus, na die opstanding. Hulle het hom sien opstaan, en hulle het hom na die opstanding beleef. En dis nog een baie goeie bewys, dat die opstanding van Jesus nie 'n storie is, of iets fiksie is wat iemand uitgedink het nie. Vir daai broers van hom, wat so sinies en sitsieus was, om hulle poppe te skuif om te sê, maar hy is die Christus. Verbeel jouself, jou boetie in die huis, loop daar rond en sê, ek is die Messias. Wat gaan julle met hom doen? Julle gaan ewe skielik dink hy is aan die mal word. Ja, nou glo hulle in hom. So met die opstanding het daar iets gebeur. So hierdie klomp ouens is almal daar in die bovertrek besig. En dan sien ons 'n baie interessante ding, volgende skyfie. Hulle is eendragtig daar in gebed. Wanneer ons in die Bybel die woord wag hoor, dan kan ons baie maklik in hierdie ingesteldheid verval van om niks te doen nie. Om passief te gaan sit en net te wag vir iets om te gebeur. Ek dink daar's baie matrikulante wat hierdie ding verkeerdelik toepas in die eindeksamen. Hulle wag op die Here vir 'n wonderwerk om vir hulle goeie punte te gee, en dan kry hulle uitslae, en dan sien hulle 13, 20 en 25. Sien die Here nie, jy het verkeerd gewag. Okay, terwyl jy wag, moet jy spit ook. Jy moet bid en spit, ouens, so jy moet jou kant bring, maar hierdie wag is 'n gehoorsame reaksie op hierdie disippels, op Jesus se opdrag. Nie passief nie, maar aktief wag hulle in hierdie bovertrek. Hoekom wag hulle in die bovertrek? Volgende skyfie sê vir ons, want daar's 'n leë plek. Daar het 'n leë plek nou ontstaan. Hulle is gehoorsaam aan Jesus se woorde, baie bekend, baie belangrik, eendragtig, saam, in gebed, wag hulle vir die uitstorting van die Heilige Gees. Ons weet is 10 dae, hulle weet nie, hulle wag. Maar daar's ook 'n ander probleem onder hulle. En dit is die leë stoel, die tragedie wat veroorsaak is as gevolg van Judas. Toe Judas, as jy die teks lees, vir Jesus verraai het hy daai 30 muntstukke gevat, gaan lees die evangelies, en hy het dit gaan teruggee vir die priesters. Hy het dit op die vloer uitgegooi, en hy het van daar af wegbeweeg, en die evangelie sê, hy het homself gaan ophang. Hy het self dood gepleeg, selfmoord gepleeg. En hier in Handelinge lees ons dat hy vooroorgeval het en oopgebars het, en sy binnegoed ingewande het uitgepeel. Is dit nou 'n fout? Mense wonder daaroor, en miskien is jy een van daai ouens wat oor hierdie goed wonder. Een evangelie sê hy het selfmoord gepleeg, hy het hom opgehang in 'n boom, die ander sê hy het vooroorgebars. Waarskynlik om al twee van hierdie bymekaar te bring, het die tak waaraan hy hom opgehang het dalk gebreek, en het hy geval, 'n afstand geval, en dit het waarskynlik met hom gebeur. Ons het nie die duidelike antwoord nie, maar wat gebeur het, is hy nadat hy Jesus verraai het hy die geld gaan teruggee, en hy het selfdood gepleeg. En met daai geld, het die skrifgeleerdes en die fariseërs 'n stuk grond betaal, en dit het bloedgrond geword. Hulle wou nie eens daai geld gebruik nie, want ek dink hulle het ook besef waarmee hulle besig was. En nou tref ons hier vir Petrus en hierdie ander ouens in die bovertrek aan, en hulle bid saam volgende skyfie. Hoekom? Want Petrus sê dat die skrif moet vervul word. Daar staan iets geskrywe, sê hy, wat in hierdie situasie van toepassing is.
Nou as jy Psalm 69 en Psalm 109 gaan lees, dan is dit waarskynlik Dawid wat hier skryf, en wat in sy eie persoonlike lewe getuig van iemand wat hom verraai het, of wat iets teenoor hom gedoen het, en wat hy dan hierdie woorde uitspreek, dat daardie persoon, soos wat hier staan vir Judas, dat daardie persoon verwyder moet word, sy woonplek leeg moet word, en dat iemand in sy plek, in sy ambt aangestel moet word, en oorgeneem moet word. Dit was waarskynlik in Dawid se lewe, die skrywer van daai Psalm se lewe, 'n werklikheid, maar tussen die lyne is die Gees van God eintlik hier besig om te profeteer en eintlik heen te wys na iets wat vorentoe 'n werklikheid gaan word en gaan wees. En as ons teruglees vandag, dan het ons die vermoë om dit te kan inlees en te kan sien, maar wat hier gebeur is eintlik 'n voorspelling wat met Judas gaan gebeur. So, miskien is Dawid 'n tipe prototype, 'n voorbeeld in die Ou Testament van wat met hom gebeur het, sou met Jesus iewers vorentoe ook gebeur het. Petrus staan op en hy sê, hierdie stoel moet gevul word. En dit is nie sommer maar net omdat ek dit wil doen nie, dis omdat die skrif, die Bybel sê, hierdie stoel moet vervul word. Die volgende skyfie wys sommer maar net die bloedgrond, en dan die volgende ene is belangrik, die 12 moet herstel word. Nou, daar is nie 12 klippe nie, daar is meer as 12, so moet nie tel en sê ek het verkeerd klippe daar gesit nie, is symbolies. Die 12 moet herstel word. Daar was aanvanklik 12 disippels. Hoeveel stamme is in die Ou Testament? 12. Elke stam in die Ou Testament was 'n vader, en saam het hulle eintlik die volk Israel, die volk van die Here in die Ou Testament verteenwoordig. 12 disippels word gekies in die Nuwe Testament. Daar's 12 poorte by Jerusalem, in die Nuwe Jerusalem in Openbaring. 12 het 'n baie simboliese betekenis. Die volmaakte getal, die volledige getal eintlik. En wanneer daar nou 11 is, kort daar eintlik iemand. In die Nuwe Testament is die apostels, die 12 apostels, die simbool van die nuwe kerk. Die kerk wat uit die heidendom uit ontstaan het. En uit die einde van die dag, die Joodse volk. So die 12 stamme van die Ou Testament, is die gelowiges in God se volk vanuit die Ou Testament. Die 12 apostels, simbool van die volledige nuwe volk van God, wat as gevolg van die evangelie bygekom het. Maar daai een persoon moes sy ambt oorneem. En dis belangrik, vir hierdie apostel, om hierdie ambt oor te neem, was daar bepaalde vereistes gewees. Hulle het in 'n situasie gesit, waar hulle 'n besluit moes neem, waar hulle 'n keuse moes maak om 'n stoel te vul, omdat dit vanuit die skrif so moet wees, maar nie sommer maar net op enige manier nie. Ek dink hulle het onder mekaar gesit daar en gesê, ons kan nie sommer net enige ou toelaat om deel te word van hierdie 12 nie. Daai persoon moet 'n ooggetuie wees. Nie 'n hoor getuie nie, 'n ooggetuie. Party mense gaan so ver om te sê, hierdie ouens het te vinnig iemand gekies. Hulle moes gewag het vir Paulus, want Paulus is eintlik die 12de nuwe apostel wat hierdie getal moes volgemaak. Paulus het in daai tyd geleef. Op daai tyd was hy op 'n ander missie gewees. Hy het nog nie vir God geken nie, Jesus geken nie. Hy was op die spoor van die Christene. Hy was in Jerusalem besig gewees. So Paulus het op 'n later stadium het hy tot bekering gekom en dan beskryf hy homself as 'n apostel. Maar hier, in hierdie geval, moes iemand die plek vat wat 'n ooggetuie is. Die Bybel sê baie mooi, wie moes dit gewees het? Iemand wat van Jesus se doop af gesien het wat met hom gebeur het, saam beweeg het tot en met sy hemelvaart. Nou daar was nie net 12 ouens wat die hele tyd rond beweeg het nie. Saam met dit was daar vrouens gewees, saam met dit was daar ander mense gewees, saam met dit en saam met hulle was ook hierdie Josef wat Barsabas genoem is, of Justus, en dan ook Matthias. Vorige skyfie, hierdie 2 ouens het saam met Jesus gewandel. Hulle het van die begin af Johannes en Jesus se doop beleef en hulle was ooggetuies van sy hemelvaart.
So hierdie twee ouens kom nou op die groslys, Josef en Matthias. En dan sit hierdie ouens daar in die boventrek en moet hulle 'n besluit neem. Een van hierdie twee moet die stoel kry. Ek weet nie of jy van Wie word 'n miljonair program hou nie. Ek hou nogal daarvan, vir die ouens wat so inkom, en dan vra hulle ons die vrae, en soos wat jy opbeweeg, so kry julle geld. Julle lyk vanmôre vir my so afwesig, kyk julle TV. Of lees julle net Bybel die hele tyd? Ok, dis 'n goeie program om te kyk as jy asem skep van Bybel lees af, hoor. Dan sit Rian daar, dan kom die ou daar in, en dan vra hulle vir hom 'n vraag, en weet julle hoe antwoord hulle daai vraag? Dis baie opvallend hoe hulle dit antwoord, né? Partykeer weet die ouens dit, en dan laat looi hulle hom sommer, né? Jy antwoord die goed maklik, partykeer kry ek seker koue sweet, want die eerste twee vrae sukkel die ouens daarmee. Maar dan het hulle ook 'n paar lewenstoue, hulpmiddels, as die keuse wat hulle moet maak, 'n bietjie uitdagend raak. So as hulle bietjie in die turf is, en hulle moet 'n keuse maak, tussen 2 of 3 opsies, wat doen hulle dan? Dan vra hulle gewoonlik die gehoor se antwoord. En dis baie riskant, want ek sien party van ouens weet nie so werk uit knoppies nie. Ek dink hulle het daai dingetjie gekry en hulle druk sommer net in die mini ball, en daai ou sit sy R1 miljoen op die spel van hierdie ouens van 'n gehoor. So hy betrek 'n paar ander ouens wat hy nie ken nie, hy het nie 'n klou van hulle nie, hy weet nie wat hulle oortuigings is nie, hy weet nie wat hulle glo nie, maar hy doen 'n beroep op hulle. Of partykeer is daar klompie antwoorde en dan is hy nie lekker seker nie, Josef, Matthias, dan vra hulle wat? 50-50. Okay? Laat 'n regte of 'n verkeerde antwoord weg. En partykeer is jy ook nog meer in die moeilikheid. Want dan vra hulle klavier, orgel, fluit, en dan dink die ou dit moet fluit wees, dan laat hulle fluit weg. Dan sit hy in die turf, dan weet hy nie klavier of orgel nie, né? En dan is daar nog ene, Rian, hom weet ek nie, ek weet nie. Ek dink hy werk vir die borge. Hy sê altyd hy weet nie, maar ek dink hy is ook maar daar met 'n doel. So ek weet nie altyd of ek vir hom sal vra nie. En dan gebruik mense baie keer 'n vriend wat hulle bel. En daai vriend behoort bietjie meer te weet. Dis 'n kundige. Die vorige ronde het 'n man R1 miljoen gewen en hy het sy ma gebel en sy ma het vir hom 'n antwoord gegee en hy het dit gevat en hy het R1 miljoen gewen. So hoe gaan jy 'n antwoord gee? Hoe gaan jy keuses maak? Wat doen jy in 2026 as jy keuses moet maak? As jy tussen Josef en Matthias moet kies om die stoel te vul. Kom ons daar 'n bietjie grond te kom in jou eie persoonlike lewe. Wat maak jy? Vra jy die gehoor se antwoord daar buite? Kyk jy na die wêreld daar buite en jy vra vir hulle om jou te help. Wat doen julle? Wat moet ek in hierdie situasie doen? Wat dink die wêreld moet ek hier doen? Of as jy ook maar op daai ding wat sê 50-50. Ek vra nou die dag vir iemand, hoe maak jy life-changing decisions? Julle jong ouens, né? Dis 'n ouetjie in die hoërskool. Vra vir hom, ou, hoe maak jy life-changing decisions? Hy sê, hierso. Met my gut. Okay, 50-50. Nou daai ouderdom is jy mos nou maar bietjie roekeloos en jy het waagmoed en alles, maar as jy bietjie ouer word en hierdie middelgedeelte van jou brein skryf vorentoe hier by 26 rond en jy kan rasioneel beter dink, moenie net 50-50 keuses maak. Maar as jy besluite moet neem in jou lewe, wat doen jy? 50-50. Ek hoop maar iets laat weg en iets kom by. As Basileia gemeente, ons as 'n geloofsgemeenskap, belangrike besluite moet neem. As ons op 'n koffie julle sê, ons het te veel geld hierdie maand en ons wil dit graag saai in die koninkryk. Waar moet ons dit gaan gee? Hoe gaan ons daai besluit maak? Gaan ons die gemeenskap vra? Gaan ons 'n 50-50 vra? Gaan ons iemand bel in jou eie persoonlike lewe? As jy 'n moeilike besluit moet neem, wie bel jy? Weet julle wat is ons uitdaging? As jy 'n lang pad saam met die Here loop, is dit nie noodwendig altyd tussen reg en verkeerd nie, want ons weet basies wat is reg en verkeerd. As jy 'n bietjie tyd saam met die Bybel spandeer, dan sal jy redelik weet wat is reg en verkeerd. Die uitdaging vir ons en vir Basileia gemeente, wanneer ons sê ons is 'n koninkryksgemeente, ons leef geesvervuld saam in pas in die diep spore van Jesus, dan is ons uitdaging om tussen beter en beste te kies.
En ek en jy het baie keer hierdie uitdaging in ons lewens om te sê, ek moet tussen Josef en Matthias kies in my eie lewe. Dis twee mense wat al twee ooggetuies was van Jesus se doop, reg deur sy bediening tot en met sy hemelvaart. Die een word nie maklik gediskwalifiseer omdat hy nie iets gesien het nie. Hulle is al twee goeie kandidate, al twee goeie opsies. En so is daar in my en jou lewe elke dag, of jy in die hoërskool is, in die laerskool is, of jy in jou middeljare is, of jy met pensioen is, waar jy in jou lewe is, Basileia, ons hier in ons gemeente, moet kies tussen goed, beter en beste. Ons sit by ons leierspan, as ons kerkraad by mekaar kom, is ons besig om te sê, Here, help vir ons. Ons wil graag as leiers van hierdie gemeente verantwoordelik tussen Josef en Matthias kies, wanneer die goed op die tafel kom. Wanneer ons moet kies tussen reg en verkeerd, is dit nie altyd so moeilik nie. Maar wanneer ons as 'n leierspan wat julle gekies het, wat julle vertrou, wat hierdie pad saam met julle loop, moet kies tussen beter en beste, sê ons vir mekaar, het ons waaragtig die Here nodig. Want ons neem dit ernstig op. Ons sit nie daar in 'n vergadering en praat oor wat se kleur moet ons die mure van hierdie kerkgebou verf, en dit hou ons besig vir 3 kerkraadsvergaderings tot 12 uur in die nag toe. Prys die Here, ons is daar verby. Lankal. In ons jare, Dominee Louis, jare al, is ons verby dit. Ons sit daar en ons sê, Here, ons wil kies tussen beter en die beste. Is dit nie nodig? Hierdie ouens sit hierso. Hulle sit in hierdie situasie en hulle het hulle rasionele denke op die tafel gesit. Het julle mooi geluister wat sê Petrus? Hulle sit saam en hulle dink rasioneel oor hierdie probleem. Ons gaan iemand moet kry wat 'n ooggetuie is van die begin tot die einde, want rasioneel sê dit mos vir my en vir jou, dis 'n betroubare, logiese beredenering. As jy iemand hier gekies het wat nie gesien het hoe hy gedoop is of iewers te bedien het of hemel toe is nie, gaan mense sê maar jy het nie alles gesien. So die logika van hierdie ouens is 100% hier. Ons dink logies wanneer ons met ons leiersvergaderings besig is. Jy dink logies wanneer jy met keuses in jou lewe besig is tussen die beter en die beste besluit. Maar Petrus gee 'n tree verder. En wanneer hulle tussen hierdie twee ouens moet kom, dan staan hulle daar, dan sê hulle, Here, U, die Griekse woord is 'n hartkenner. U ken ons harte. U weet wat U wil doen. Help ons dat ons sal ontdek wat U gekies het. Hierdie ouens het nie vir Jesus gehelp, vir God gehelp kies tussen hierdie twee nie. Hy het klaar geweet, God het geweet watter een van hierdie twee moet die stoel vat. En daarom het hulle in gesprek gegaan met mekaar, gaan nou by dit stil staan, in gesprek gebid, met God gepraat, om iewester by God te hoor, maar wat het hy besluit? Wat is sy besluit? En dis die groot uitdaging van ons, wanneer ons in Basileia gemeente, in ons persoonlike lewens besluite moet neem tussen beter en beste, is, hoe dink God hieroor? Saam met my logika. Wys watter een van hierdie twee het U gekies. En dan doen hulle 'n baie snaakse ding. En hierdie is nie die teks wat vir jou sanksioneer om op jou selfoon te tol nie. Suid-Afrika is besig om op 'n rollercoaster op 'n afgrond af te pyl. Ons gaan verslaaf raak aan dwelm. Ons wet nou vir alles. Elke liewe sportgeleentheid het lankal nie meer cricket of rugby geword nie. Jy kyk hoeveel keer hoes die ou voordat hy bou. Want daar's geld op die spaar. As jy 'n one-hand catch vang op Centurion, kan jy nie die miljoen claim as jy nie 'n Lotto Star account het. So wie van julle het Lotto Star accounts? Wie van ons sit op ons fone en spandeer al 'n paar honderd of R1000 'n maand op daai klein toestelletjie? Want iewers in die Bybel het jy gehoor, hulle het geloot, hulle het gelot.
En daarom is dit seker nie so erg nie. Pas op. Dit gaan jou nie net bankrot maak nie, dit maak jou verslaaf aan 'n groter gevaar. Delete jou app. Install 'n Bybel app. Hierdie ouens doen 'n baie interessante ding. Tussen hierdie twee ouens moet hulle nou kies. En die Bybelse praktyk was, onthou waar is hulle nou? Onthou baie mooi waar is hulle hier, né? Jesus het vir hulle gesê, wag in Jerusalem, ek gaan my Heilige Gees oor julle laat kom, en wanneer hy in sy volheid op julle is, sal julle krag ontvang om my getuies te wees. In Johannes 20 ontmoet Jesus hierdie selfde disippels, en hy kry hulle in 'n vertrek, hy beweeg deur 'n muur, en hy kom in die vertrek en hy sê vir hulle, vrede vir julle, en hy blaas oor hulle, en hy sê vir hulle, ontvang my Gees. So as Jesus in 'n vertrek inkom, en hy blaas oor ons, en hy sê, ontvang my Gees, dan het jy sy Gees. So hierdie ouens het sy Gees klaar ontvang. Onthou julle, ek het gesê, die Gees is by ons, die Gees is in ons, die Gees werk op ons. Wanneer die Gees oor jou kom, op jou kom, en hy jou deurdrenk, en jy onderdompel is in gehoorsaamheid, afhanklikheid van hierdie Gees, dan sal jy die krag hê om te getuig en te doen wat God op jou pad sit. Hierdie ouens het die Gees van God in hulle. Hulle wag nog vir hierdie Heilige Gees wat ons in hoofstuk 2 van sien, wat op hulle kom, daai volledige finale bekragtiging wat hulle die wêreld ingestuur het. Hier het hulle nog nie daai Gees. So daarom doen hulle die Ou Testamentiese gebruik in Spreuke 16 vers 33. Die beslissing kom van die Here af. In die Ou Testamentiese tyd het die hoëpriester binne in sy sakkie het hy 2 goedjies gehad wat hy gebruik het onder leiding van God wanneer hy 'n besluit moes maak tussen goed. In die Ou Testamentiese tyd het hulle die lot gewerk. Die lot was nie kom sien, kom saan. Die lot was, die priester was in totale afhanklikheid van God. Het hy in daai oomblikke van 'n besluit, het hy so vertrou op God, dat God sy beslissing gaan bekend maak deur hierdie 1 of 2 goed wat hy uit sy sakkie uithaal, of hoe daai lot val. Glad nie 'n lukraak dingetjie wat kans en kom sien, kom sa in ag neem. Baie belangrik. Hier doen hulle dit, en die lot wys dat God in hierdie geval kies dat Matthias die een is tussen hierdie twee. En van hierna af lees hy nêrens meer in die Bybel dat die lot gebruik is om belangrike besluite te neem. Hoekom nie? Want in hoofstuk 2 is die Heilige Gees uitgestort. En as jy deur Handelinge lees, ons gaan daarby stil staan. Keer op keer sê Paulus, ek weet nie of ek hierdie kant toe moet gaan en of ek daai kant toe moet gaan nie. Dan het hy nie die lot gewerk nie. Dan het die Heilige Gees wat oor hulle gekom het, wat hulle bekragtig het, wat in hulle is, vir hulle daai leiding gegee. So hier stop dit. Maar hier gebruik hulle hierdie lot om God se besluit bekend te maak. En so word Matteus volgende skyfie, word hy by die 11 gereken, en die sirkel word weer voltooi, en hulle is die 12 apostels, wat na die Heilige Gees uitgestort is, die res van Handelinge, hierdie goeie nuus die wêreld ingevat het. En so eindig hierdie verhaal, en kan ek en jy nou vanmôre huis toe gaan, en kan ons nou vanmôre vir mekaar sê, maar jene, dit was nou 'n lekker geskiedenisles. So what? Die volgende skyfie sê, agter en tussen en binne hierdie hele paar verse, lê daar 'n paar baie belangrike waarhede, wat vir my en vir jou, net soos vir hulle help, om in vandag se lewe nie 'n gehoor hoef te vra nie die wêreld hoef te vra nie te lot, 'n kans te vat, iemand alleen hoef te bel. As jy goeie besluite wil neem, as jy tussen die beter en die beste wil besluit, Basileia, ons is 'n familie, ons is 'n groot gemeente, ons is 'n leierspan, jy is 'n individu, jy wat gees vervuld en pas met Jesus loop. Ons gaan hierdie jaar by gees vervuld staan,
Want ek en jy moet geesvervuld wees. Die Gees moet by jou wees. Ek glo die Gees is by jou as jy nog nie jou hart vir Jesus gegee het nie. Is hy besig om jou te trek, hy is besig om vir jou te verduidelik en te laat verstaan dat jy 'n verlosser nodig het. As jy jou hart vir Jesus gegee het en jy is wedergebore, is hy in jou. Maar sy begeerte is om op jou te wees, om jou te onderdompel in sy krag, sodat hy jou kan gebruik. En daarby gaan ons hierdie jaar baie stil staan. Saam is 'n belangrike waarheid, wat ook in hierdie teks opgeskryf staan. En in pas, disipelskap in die voetspore van Jesus, sien 'n mens baie mooi hier. Daar's 4 baie belangrike waarhede wat vir hierdie ouens gehelp het om in die regte atmosfeer te kom om 'n goeie besluit te neem. Die eerste belangrike ding was gehoorsaamheid. Jesus sê vir hulle, ek gaan weg, gaan terug Jerusalem toe. En toe hy weggaan, toe doen hulle gehoorsaam dit. Hulle het na Jerusalem toe gegaan. Hulle het nie 'n ander ding gaan doen nie, hulle het gedoen wat hy sê. So dis die eerste groot kernwaarheid, as ons goeie besluite wil neem in ons lewe, Basileia, leierskap, jy en ek as individu, is dit nodig dat ons gehoorsaamheid aan God prioritiseer. As dit nie vir my 'n prioriteit is nie, dan kom saak maar. Dan gooi ek maar die lot en maar nie waar hy val nie, want dis maar net menslik, of dis maar net so, of dis toeval, of ek was gelukkig of ongelukkig, of ag, dis nie so erg nie, of ek sal môre weer probeer. Eenheid was 'n tweede belangrike waarheid. Hierdie ouens het saam gaan sit, en toe hulle saam was, het elkeen in sy eie rigting ingetrek. Hulle het in eenheid saam gesit, en in hierdie teksgedeelte wat ons hier sien, gewag, en dit gedoen wat God vir hulle gegee het om te doen. Daar was orde gewees, en hierdie orde moet ons asseblief nie verkeerd interpreteer en sê orde lyk so nie. Orde lyk so nie. Dis baie keer jou orde, en jou orde is nie noodwendig God se orde. Maar hierdie ouens het nie sommer net op 'n lukraak manier God se wil gesoek nie. Hulle het nie sommer net rond en bonte kere gegaan nie. Daar was 'n ordelike manier, daar was 'n bepaalde manier hoe hulle God se wil gesoek het. En gehoor het hoe hy besluit het. En dan kan dit mos nou nie anderster nie. Hierdie hele gedeelte wat ek vanmôre vir ons gelees het, is deurspek met gebed. Alles het bidend in gebed en as in terme van gebed plaasgevind. So wanneer ek en jy as individu, as gemeente, as leier, as 'n jong mens, of jy 13, 14, 16, 18 jaar oud is, as jy belangrike besluite moet neem, dan is hierdie waarhede vir jou ook belangrik. Al is jy vandag nie 'n groot mens nie, al is jy vandag 'n tiener of 'n jong mens. Is dit vir jou ook belangrik om as 'n jong mens gehoorsaam aan God te wees? Dit gaan bepaal hoe jy kies daar tussen jou pelle en wat jy doen en by die werk. So hoe neem ons besluite wanneer ons wag op God se volgende beweging? Die eerste belangrike ding is ek en jy moet fokus op God se teenwoordigheid. So ek en jy daai antwoord moet kry tussen Josef, wat is sy naam nou weer? Justus en Matthias. As ons daai besluit moet maak in jou eie lewe, waar begin jy? Begin jy by die aksie? Spring jy weg? Is jy in hierdie keuse ingesteldheid van, wat gaan ek nou hier besluit? Wat is die regte besluit? Wat is die beter besluit? Ek moet iewers 'n besluit neem. Uit hierdie teksgedeelte sien ons baie duidelik. Die Here sê, wag. Wag is nie passief nie. Wag is gefokus op God se teenwoordigheid. Hierdie ouens in hierdie boefvertrek was op sy teenwoordigheid gefokus. Ons gaan weer moet leer om nie vir God op 'n Sondag aan die hand kerk toe te bring en om daar by die deur te los en dan die lewe flat out te leef daar buitekant en Sondag weer terug te kom en hom weer in die hand te vat. Geen aardse verhouding werk so. As jy eenmal 'n week met jou spesiale persoon kontak het en tyd spandeer, gaan julle verhouding nie hou nie. So wat belangrik is wanneer ons tussen beter en beste besluite moet neem, moet ons oefen om te fokus in die teenwoordigheid van God. Wat is ons natuurlike?
Die natuurlike is om die voor-nadele alles op die tafel te sit. Waar begin ons? Fokus op die teenwoordigheid van God, nie op aksie. Dis wat ek leer uit die teks. Hulle spring nie sommer net in en kies die eerste die beste ou om hierdie stoel te vul. Hulle fokus op God se teenwoordigheid. Die tweede belangrike ding wat ons in hierdie skrifgedeelte lees, is die waarde van saam. Hulle het saam onderskei. En julle, dis 'n kuns wat ons moet aanleer as 'n geloofsfamilie en ook as individue. En ons is baie intens besig om te groei en te leer om as 'n leierspan saam te onderskei. Ek glo met my hele hart dat die Here aan 'n individu antwoorde gee. Maar ons het so verval in hierdie individuele ingesteldheid dat ons nie eers meer 'n behoefte het aan 'n medegelowige wanneer ek keuses moet maak. Wanneer laas het jy saam 'n ander gelowige 'n belangrike besluit geneem, gekies tussen beter en beste? Ons is so gewoond om dit maar net op ons eie te doen. En die waarde hier van 'n groep ouens wat saam gesit het, saam gedink het, saam geluister het, en nie net alleen altyd een ou nie, is iets wat ek en jy dalk moet gaan bedink. Miskien moet jy in jou eie persoonlike lewe moet jy gaan kyk, hoe moet jy jou eie lewe verander? Hoe kan jy mense betrek in jou lewe wat jou kan help wanneer jy tussen beter en beste moet kies? God het nie net hier aan een van die 11 doer op pad buitekant verskyn en gesê, hoor nie, gaan sê vir hulle, dis Matthias nie. Hulle het almal saam in hierdie proses onderskeidend gesoek. Julle as 'n huisgesin, hoe neem julle besluite? Elkeen op sy eie. Wanneer laas ons by mekaar gaan sit en gesê, kom ons soek saam na hierdie antwoord. Kom ons gaan soek saam na wat in God se wil en sy hart leef hieroor. Volgende netjie. Petrus kom wys vir ons baie mooi hier. Toe hulle hierdie stoel moet vul, het hulle nie net rasioneel gedink. Hulle het nie maar net daar onder mekaar gesit en gesê, weet julle wat, die beste ding wat ons hier moet doen, is, ons moet iemand kry wat alles gesien het, want dit gaan 'n betroubare getuie wees, kom ons kies so iemand. Petrus het heel eerste opgestaan en gesê, hierdie stoel moet gevul word, want die skrif sê so. Die Bybel sê, dat hier 'n keuse gemaak moet word, en dat hierdie besluit geneem moet word. En hulle het baie duidelik in die geskrifte ingegaan, en hy het die geskrifte geken. En daarom haal hy hierdie psalms aan, en gaan kyk hulle in die skrif, wat sê die skrif, wat sê die Ou Testament van daai tyd, die Bybel van daai tyd vir hulle, rakende hierdie besluit. Laat ruimte vir die Bybelse opinie, wanneer ek en jy besluite neem. Onthou julle my prentjie wat ek gewys het, ek sal dit weer vir julle wys iewerster, ons het 'n opinie, en jou opinie het waarde, en jy het reg tot jou opinie, maar weet jy wat, my en jou opinie is nie altyd die regte opinie. Die woord van die Here het ook 'n opinie. En die uitdaging wat hier ook gebeur, is hulle bring hulle opinie en God se opinie, die woord, die Ou Testament in daai tyd, oor mekaar, en fokus daai twee, en nou sien hulle beter. Laat ruimte vir die Bybelse opinie in jou besluite. Nou jy sal baie duidelik met my saamstem, dat die goed waaroor ek en jy vandag moet besluit, staan nie in die Bybel nie. Waar staan daar in die Bybel iets oor 'n wet-app op jou selfoon, of jy dit moet doen of nie doen nie? Dit staan nie in die Bybel nie. Maar omdat dit nie in die Bybel staan nie, beteken nie, ons kan alles beproef en net die goeie hou nie. Konteks. Wat is die belangrike? Wat moet ek en jy vanmôre onthou? Die Bybelse opinie. Daar's waarhede, daar's kernwaarhede, wat ek en jy nou gaan toepas, op 'n beginsel, op 'n besluit wat ons moet neem. Daarom staan daar sekere goeders in die woord van die Here nie eksplisiet nie. Maar as jy tyd saam met jou Bybel spandeer, en hierdie woord van God word deel van jou manier van dink, dan begin jy die groot waarhede raak sien. Dan begin jy die kontoure sien, waar binne ek en jy ons lewe moet leef, en ons keuses moet maak.
Daarom moet ons kyk na die wêreld. Daarom moet ons ingelig wees. Daarom moet ek en jy medegelowiges betrek. Maar moet ons asseblief nie die Bybel los nie. Want die wêreld se opinie is nie noodwendig die Bybel se. En 'n klomp mense wat saam met my sit, is nie noodwendig altyd die Bybel se opinie. So dis belangrik dat die Bybel se opinie ook daar moet plaasvind. Dan weet jy wat, as jy by die skool 'n besluit moet neem, of as jy iewester moet kies of ek moet ja sê vir hierdie ou of nee sê vir hierdie meisie, dis Valentynsdag, een van die dae, love is in the air, en jy is so verlief en jy raak so opgewonde en hier kom iemand op jou pad. Here, moet ek nou vir hom of vir haar ja of nee sê? Soek die teenwoordigheid van die Here op. Gaan vra 'n paar mense saam met jou om saam met jou daaroor te gesels, saam met jou die antwoord te soek. Gaan kyk wat die Bybel vir jou sê. Is daai persoon se waardes in lyn met die Bybel? Is hulle waardes in lyn met wat jy in jou gesin leer en geleer word? Bring dit goed oor mekaar, by die werk, by die kerk, by die sport. Bid. Die volgende een, in hierdie gebed, die keuses kies, nie die keuse wat jy maak aan God se visie en sy plan. Nie net in jou eie voorkeur en jou eie gemak nie. Wat doen hierdie ouens hier baie belangrik? Hoekom moes dit iemand gewees het wat Jesus gesien doop is en hemel toe gegaan het? Want om te getuig van Jesus het gegaan oor die koninkryk. Dit het gegaan oor sy wil, dit het gegaan oor sy goeie nuus en die uitbreiding van sy nuus. En daarom was dit belangrik gewees om in die besluit iemand te kies wat God se visie dien en in diens is van God se plan, in pas is met God se plan. Ons praat van, ons wil graag missionaal wees. Ons wil 'n gemeente wees wat buitekant toe uitreik. Ons wil nie net vir onsself bestaan nie. Dit wat ons van Jesus weet, wil ons vir ander mense gaan leer. So die besluite wat ons hier binne neem, as ons te veel geld het en ons moet dit weggee. Here, hoe pas hierdie opsies binne u koninkryk? Is dit deel van ons visie? Is dit deel van u visie vir ons gemeente? Nie net ons eie voorkeure en my eie opinie en my eie gemaak nie. En as jy moet kies tussen 'n ou en 'n meisie, of jy moet iewers by die skool in jou jong mens lewe 'n keuse maak, dan moet jy vra, maar Here, as ek so kies, pas dit in u plan? Is dit in lyn met u plan? En dis 'n reis. Dis 'n reis. Die Here gee vir ons tree vir tree sy antwoorde. Bid met oordrag van beheer. Wat bedoel ek daarmee? Hierdie ouens het op 'n kol gesê, Here, die kenner van ons harte, sê asseblief vir ons wat u besluit het. Ons bid en ons gee ons beheer nou vir u. In moderne Afrikaans sal ons seker sê, laat u wil geskied, Here. Ons wil graag hoor wat u vir ons 'n ingesteldheid van praat met ons. En dan die laaste ene, neem 'n besluit en vertrou God met die uitkoms. Jy hoef nie die volgende skyfie te wys nie, stop hom sommer net daar. Toe die lot geval het en hulle besef het wat God se antwoord is, het hulle wat gedoen? Hulle het vir Matthias bevestig as die 12de disipel en hulle het van daar verder gegaan en gewag vir die Heilige Gees. So die laaste tree wat ek en jy moet doen in besluitneming is daai tree waar ons vir God moet vertrou en waar ons moet oorgaan tot aksie. En dis vir ons baie moeilik. Dis ons baie moeilik. Want dis daar waar informasie beweeg na transformasie toe, né? Ons hoor elke Sondag die woord van die Here. Ons hoor elke Sondag God se wil. Ons hoor elke Sondag die Bybel praat. Maar ons sukkel om getransformeer te word. Want baie keer hoor ons wat is die beste wat God in gedagte het vir my en vir jou, en sy wil. Maar ons kan net nie daai tree gee wat sê, nou gaan ek iets doen. En dan net daar val dit op die grond. En net daar verloor ons al hierdie goeders wat die Here met ons gedeel het. Net omdat ons nie daai besluit, daai vertroue in God stel en sê, ek gaan 'n tree gee. Die Here is besig met my te gesels oor die uitreik, die plan wat ons hierdie jaar graag met die belydennisklas kinders wil doen. En dit is vir my nogal 'n groot plan. En dit is nogal vir my buite my eie gemaksone.
En ek is daar waar ek nou in my lewe vir die Here sê, Here, ek glo dit is U wil vir ons hierdie. Ek het dit redelik uitgeklaar. Maar nou moet ek iewester my geloofsvertroue en my aksie moet dit nou bewys. En ek moet sê, Here, ek vat dit nou. Ons gaan nou doen. Anders gaan dit net 'n mooi stem wees wat ek gehoor het, en ek gaan vir julle kon vertel, maar ons gaan niks beleef. Ou stukkie geskiedenis. Ingrypende geskiedenis, wat die koers van die kerk vir altyd verander het. En as ek en jy hierdie waarhede van hierdie 11 disciples, 12 disciples daarbo in die boventrek vat, met die wonder wat verder in Handelinge gebeur, wat ek en jy vandag weet, die Heilige Gees het oor ons gekom, is uitgestort, kan ek en jy ons goeie besluite neem. So saam met ander gelowiges. Die Here is nie so geheimsinnig, dat hy sy hart in 'n kluis toegesluit het, en net vir 1 of 2 mense openbaar. Hy is met ons elkeen besig. Elkeen van hen. So Here, ons wil vanmôre so baie dankie sê vir hierdie stukkie geskiedenis wat neergepen is. Dankie vir hierdie waarheid. Here, ons wil vra vanmôre Heilige Gees net vir so 'n oomblik die kans gee om net dit te onderstreep en uit te lig wat U nou vir ons spesifiek wil sê. Hier is ons Here, Heilige Gees, praat met ons. Wat hoor jy vanmôre? Wat moet jy ophou doen? Wat moet jy begin doen? Wat moet jy aanhou doen? Om goeie besluite te neem. Te kan onderskei tussen wat goed en die beste is. Here, Basileia gemeente wil graag in hierdie jaar ook binne U wil beweeg. En daarom het ons ook nodig om U stem te hoor. Gaan ons baie besluite moet maak. Ons bid vir ons leierspan, Here, wat maandeliks moet sit en besluite moet neem. Ons bid, Here, dat U ons sal leer, dat ons sal groei op hierdie pad. Bid vir jou vanmôre. Ek weet jy sit vanmôre hier en jy het 'n begeerte in jou hart om liewer en liewer vir die Here te word. Ek weet jy sit vanmôre hier met die begeerte in jou hart om die regte dinge te doen. Ek weet jy's net so gretig soos ek om goeie besluite te neem. En die Here het vanmôre sy hart met jou gedeel. Dis nou net jy en ek wat kan toelaat dat iets hierdie saad kom steel. Kan kom verhinder dat dit grond vat en dat dit kan vrugte dra. Moenie net vanmôre nog saad in jou sak bymekaar maak. Moenie net vanmôre nog inligting bymekaar maak. Mag jy vanmôre hier uitstap met jou saad. Mag jy in geloof optree, sodat daar transformasie kan plaasvind. Sodat jy kan groei sien. Sodat jy die effek in jou eie lewe kan beleef. Ek bid dit vir jou, dis my begeerte, my hartsbegeerte vir jou. Dat jy God se opinie oor die sake waarin jy besluite moet neem sal begin hoor. Jy sal groei, dat dit 'n groter passie in jou lewe sal word. Ag Here, dankie dat ons dit kon sien vandag en sing. Ons val ons maak baie keer verkeerde besluite. Dankie dat U nie net in ons regte besluite saam met ons is, maar dat U ook in ons verkeerde besluite die pad saam met ons loop. Dankie dat ons kan leer deur ons verkeerde besluite. En dankie dat U saam met ons daar is, maar dat U ons ook wil verder vat. Ek bid dit vanmôre vir jou in Jesus se naam. Amen.